Een van die maniere hoe ons 'n gevoel van samehorigheid skep, is juis om sosiale groepe saam te stel. En dit is waar ons dan mense wat dieselfde belange het, geleentheid skep om saam te kom en saam te kuier. Dit is nou soos naaldwerk saam doen of houtwerk. Daar's ook mense wat dieselfde belangstelling het in die natuur. Sit by een van die ander oorde het ons juis 'n karavaan groep gestig. Dan natuurlik waar hulle 'n whisky proe het. So dit is net sulke lekker belangstellings wat daar saam is. Ons stig van die goed, stig ons in die begin en daarna as daar voorstelle kom van groepe wat hulle wil stig, dan help ons met die bemarking daarvan. Een van die ander goed wat baie belangrik is, is juis ons skrywersgroep, want elke maand moet ons 'n koerantjie uitgee, 'n Bergvallei koerantjie, so met interne nuus en goed, en daarvoor soek ons skrywers. So dit is lekker om dan saam te sit en saam te beplan om so 'n uitgawe dan elke maand uit te gee aan ons inwoners. Baie mense trek van ver af of hulle kinders is oor see en daar is nie daar iemand waarby hulle net gou kan gaan kuier nie. Vereensaming bring later siekte in die liggaam en dit is wat ons wil voorkom. Om daai groepe te stig is juis een van die groot voorkomings wat ons het van vereensaming. Ons skep daai geleentheid daar en moedig ons inwoners aan sodat hulle net daai eerste stap kan gee tot nuwe vriendskappe. Samehorigheidsgevoel is juis daai opgewondenheid om elke dag uit te sien vir iets wat gaan gebeur vir die dag.